Here, baie, baie dankie vir die woord, vir die vreugde om daaruit te lees en daaruit te leer. Gee dat die woord vanaand die lig vir my pad, die helder lamp vir my voetval sal wees. Rig my lewe in die wee van die Here. Laat die woord, laat openbaring vanaand my hiertoe begelei in die naam van Christus. Amen. Ons is by openbaring 8 tot 10 vanaand. Ons sê vir mekaar, openbaring het 'n bepaalde skema wat Johannes volg, hoe hy sy visioene wat hy by die Here kry beskryf. Johannes werk tyd ruimtelik. Tyd bedoelende van die begin van die eindtyd, Jesus se hemelvaart, tot by die einde van die eindtyd, sy wederkoms. Dis die tydspieël waarbinne openbaring grootliks afspeel. En dan speel het af tussen die aarde en die hemel. En daar is sommer 'n klompie hoofstukke wat op daai skaal loop in die boek Openbaring wat ek net daar uitlig, hoofstuk 4 tot 6, hoofstuk 8, 12, 14, 15, 19 en 20 speel af in die hemel en dan eintlik die res speel af op die aarde en nou en dan wisseling tussen die hemel en die aarde. En mens moet altyd dit onthou, dis hoe Johannes dit sien. Jesus se ingang in die hemel, hoofstuk 5 het ons gelees, sy uitgang uit die hemel, hoofstuk 19 sal ons nog lees, as hy terugkom vir die wederkoms, en dan vat hoofstuk 20 tot by hoofstuk 22 vers 5, 20 vanaf vers 11 tot 22 vers 5, ons vir 'n oomblik ander kant die wederkoms, maar min of meer is dit hoe openbaring se struktuur loop, en min of meer elke keer vat Johannes jou vanaf die hemelvaart tot by die wederkoms, as hy 'n bepaalde episode hanteer. En ons is vanaand by die blaas van die trompette, 7 trompette. Nou, as ons Johannes lees op Johannes se terme, en nie die vraag vra wat die kerk altyd gevra deur eeue, nou waar blaas die trompette en wanneer blaas dit? Is dit by die reformatie, soos party ons gesê het? Is dit die antichris en die paus? Is dit nou met Saddam Hussein, het 'n paar aanhouers gevra, maar as jy Johannes lees en jy onthou Johannes wil vir die kerk van die Here vertel, Christus is tussen die eerste en die tweede koms die Here wat regeer. Dit gaan oor Christus. Dit gaan nie oor wêreldryke in die eerste plek nie. Gaan nie in die eerste plek oor mense nie, dit gaan oor Christus. Maar die vraag wat jy het agter hoofstuk 8 tot 10, dit is waar, ek het nou gesien, Christus is in die hemel, hy regeer. Ek as gelowig het dit ons nou in hoofstuk 4 en 5 beleef. Ek was deel van die hemelse erediens toe Christus daar aangekom het. Ek het saam met die skares gesing aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort al die lof. Maar ek het gesien in hoofstuk 6 en 7, dat het hier op aarde verskriklik gaan wees, toe die ruiters losgelaat is, en hulle ry al die pad tussen die hemelvaart en die wederkoms. En ek het gehoor, Christus merk sy mense, in hoofstuk 7, as die eindtyd begin, ons op aarde, kry Christus sy merk, sodat ons behoue kan bly, dat ons syne kan bly vir altyd. En ek het gesien, ons gaan staande bly op die dag van die Here. Maar nou, wil die Here vir Johannes 'n bietjie duideliker wys. Johannes, kom ons gaan besoek weer hierdie tyd tussen die hemelvaart en die wederkoms. Kom ek vat jou weer op 'n reis deur die geskiedenis. Dit gaan wees so 7 trompette wat blaas. Vanaf Jesus se hemelvaart tot op die aarde, ag tot by sy terugkeer op aarde, gaan die wêreld 7 trompette hoor wat blaas. So die punt is nie geliefdes, om hierdie trompette aan sekere datums vas te maak nie. Dis om te sê hulle blaas reg deur die geskiedenis. Net soos daai ruiters, het julle gesien, hardloop reg deur die geskiedenis. Dit begin in die hemel, so ons sluit aan, as jy die teks saam met my het. Net om dalk dit vir mekaar te sê, wat ons op die transparant ook het, Johannes wil vir ons dis nou invat in hierdie wêreld. En hy wil veral in hoofstuk 8 en 9, hoofstuk 8 en hoofstuk 9 wil vir ons sê, so lyk dit in die sondige wêreld. Ons gaan dit vanaand sien. So lyk dit in die wêreld waar daar 'n nuwe figuur op die toneel kom, al hoe meer. Johannes ontwikkel hom al stadig, nie so vinnig nie, maar ons ken hom later, die draak, die Satan. Maar so lyk dit in die wêreld waar die bose is. So hoofstuk 8. Maar hy wil ook vir ons wys, hoekom gaan dit in die skepping sleg?
So hoofstuk 8 gaan vir ons vertel wat gebeur in die skepping, Godse fysische skepping, tussen die hemelvaart en die wederkoms. En hy gaan vir ons vertel fysisch wat gebeur in die wereld, maar dan met name die godlose en die goddeloze wereld, want albei is tegelijk waar. As jy godloos is, is jy ook goddeloos. En hy wil vir ons wys hoe lyk dit ook. En uiteindelik is ons teen die einde van hoofstuk 9 gekom, as ons uitasem, net soos wat ons was na hoofstuk 6, dat ons sê, gedoorie waar Johannes, is daar hoop vir gelowiges. Dan sê hy, ja, dan gaan ons in hoofstuk 10 en hoofstuk 11 weer een keer die wereld besoek, tussen die hemelvaart en die wederkoms, maar dan die vraag, wat doen gelowiges hierso? So jy krijg diezelfde structuur als wat jy in hoofstuk 6 en 7 gehad het. Onthou jylle, hoofstuk 6 het ons vanaf die hemelvaart tot by die wederkoms gevat in die wereld van die goddeloosheid. En dit het geëindig met, jylle onthou, die ouens wat gevra het, berge val op ons en heuwels bedek ons. En toe het hoofstuk 7 die antwoord gehad, wie sal staan op die dag van die Here? Toe het ons gesien gelowiges gaan staan. Mense wat deur Christus gekoop is met sy bloed sal staan op die dag van die Here. Nou gaan Johannes ons in groter detail in die wereld invat. En dit raak een bykie, soos die Hollander sou sê, scary. Hoofstuk 9 is nie een leuke hoofstuk nie. Dit is een omgesukkelde hoofstuk. Daar is, redelijk, daar behoort eindelijk een waarskuwing te wees, soos op televisieprogramme. Hierdie is nie vir sensitieve kykers bedoel nie. Lees versigtig. Jy het ouers, jy het geestelike volwasse leiding nodig om jou hier te beskerm. Lees dit in die teenwoordigheid van geestelike volwasse mense, want het kan jou ontstel, sensitieve gelowiges. Dit is so. Goed, kom ons gaan, sit reg. So jylle, ek het nou die ouderoms beperk, daar is nie ouderoms beperk nie, as net lees versigtig. Goed, maar die Heilige Gees sal ons lei in die waarheid hou moet. Goed. So ons gaan kyk wat gebeur in die ongelowige wereld en ons gaan kyk weer een keer. Wat is die roeping van gelowiges? En hoekom is dit so, dat het sleg gaan in die wereld? En hoekom is dit so, dat Christene dood gaan in die wereld, vermoor word en alles? Uiteindelik gaan hoofstuk 8 tot 11 ons soeke antwoorde gee, soeke flits antwoorde gee, op van hierdie vraag. Goed, hoofstuk 8 begin in die hemel, voordat ons aarde toe gaan, as die lam in die hemel, die sewende seel oopmaak in die hemel. Want hierdie sewe seels hardloop tussen die hemelvaart en die wederkoms, nou sal ek sewe trompette, dan hoor ek is daar 'n halfuur stilte in die hemel. En het bly fascinerend om deur die eeuwe te lees, hoe dit verstaan is hierdie halfuur stilte. Ach, ek het al jou simpel grapje gemaakt, dat het hy ons gesê het, dat was vir 'n halfuur lang nie mans in die hemel nie, of so, was het vrouwens, ek kan nie onthou nie, maar kom maar stilte was in die hemel, maar hoe dit ook al sê, interessant genoeg wil die meeste skrifverklaarders deur die eeuwe vir ons sê, dit bou eindelijk een spanningsmoment. Want ons het ons nou achtergekom, Johannes, as jy hom lees soos wat jy een goeie verhaal ook moet lees, ek bedoel Godse woord, hoor my nie verkeerd nie, maar dan bou Johannes hierdie spanningsmoment in, hy het ons hierdie vraag, wie sal staande bly? Dan moet hy verder lees. Of hoofstuk 4 eindig met, sjoe, ek was nou in die hemel, maar ek het nie vir Jesus gesien nie, waar is Jesus? Dan moet hy hoofstuk 5 lees. En jy het nou in hoofstuk 6 gelees, allemaal lê op die grond, maar nou wil jy hom weet wie staan, dan lees jy hoofstuk 7. En nou gaan hier die seels oop en jy hoor, is doodstil in die hemel. Maar ons was in die hemel en allemaal sing en is vrolik. So hoekom sit jy waarskynlik stil in die hemel? Dit behoort vir jou een probleem te wees. Jy behoort een vraag te vraag. Heer, ons was nou by die feest, nou is hulle allemaal tjoep, my stil. Wat is nie gebeur? En dan sien ons waarskynlik, Johannes sal vir ons sê hoekom. En daar staan 7 engele, met 7 trompette. Vers 3 van hoofstuk 8, Openbaring 8 vers 3. En 'n ander engel het gekom, en hierdie engel het wierook, en het hierdie wierook in die bak voor Godse troon gemeng met die gebede van die gelowiges. Nou, kan ek dit gou terugflits na hoofstuk 5 toe? Openbaring 5 het ons vertel toe ons Here Jesus in die hemel aankom, het die hemelse kerk op siters gespeel. En daar was ook een wierookbak met die gebede van gelowiges. En toe het ons vir mekaar gesê, dis jou en my gebede. Dis die aardse kerkse gebede gaan na God toe, soos wierook, en het word gemeng, en die beeld is dis een welriekende geur.
Altijd, altijd, altijd in die tempels, en ook in die tempel van die Here in die Oude Testament, het jy wierook gebrand. Daar was een reukoffer ook aan die Here, een welriekende geur. En die wierookse punt is om vir jou te herinner, jy is nie teenwoordigheid van God. Ek het Amerikaanse vriend wat altijd in sy huis wierook brand. Hy sê, dis boeddhist, hy sê, ach maar, nonsens man, hy sê, dit herinner my altijd aan die Here, want in die hemel gaan my gebed soos wierook wees, hoe kan ek nie my huis ook nou en dan? As ek in sy studeerkamer, as hy altyd, hy sê, dit is sy plek waar hy bid, te herinner om aan die Here. Dit spreek my nogal aan. Want ons reik na enig iets, behalwe na wierook, excuse, ja, soiets. Maar Paulus sê in 2 Korinthe 2:14, ons is die aroma. Hy gebruik twee Griekse woorde. Ons is die geur en die aroma. Letterlik is die implikatie, ons is die wierook. Die vertalings vertaal het ook so, al staan het nie letterlijk so in die Griekse tekst nie, is die veronderstelling, God het nie meer hier op aarde, een altaar nie. Tempel is mos nou weg. Maar jy en ek is nou priesters, priesters en konings, en jy en ek vervul nou die funksie van een priester. Paulus weet het, hy sê, gee julle self as levende offers, julle onthou Romeine 12. Hy sê in 2 Korintiërs 2, ons is die wierook, wat vir Christus, deur Christus vir God gebrand word. Soos in die tempel daar wierook is, wat sê, jy is nou op heilige grond, behoort mense jou uit te reik. Ek onthou hierdie Einst-Amerikaanse vriend van my, Leonard Sweet, het een keer een preek gehad, toe vraag hy vir die gemeente, het my vertel bykie, reik julle Jesus aan mense? En al die reacties, en hoe het mense begin vertel, wat sy soort geur hulle aan sekere christene vind. Nou, Paulus gee toe, hy sê, vir party mense ruik ons soos die dood. Hy sê dit. Hy sê, nie christene, jy stink vir hulle. Hy sê, maar weet jy, wat maak het saak? Ek gee nog steeds die lewe af. So, jy moet net nie na jouself ruik nie, maar na Jesus ruik. Dis die punt. Jy moet die lewe van Jesus joune maak, sy geur, joune maak, sy lewensgeur, en dan word jy vir God gebrand. Maar nou sê Johannes, ons gebede word een wierook. God ruik ons gebed. Dis mooi. Hy hoor het nie net nie. O ja, hy doen, maar ek bedoel, hy hoor nie net gebed nie. Psalm 65, waar God sê, is het vers 2, 3, almal moet na die Here toe kom, die hoorder van gebed. Maar God ruik gebed. En dit word in die wierookbak gemeng, en dan gebeur daar een interessante ding, die reuk, vers 4 van Openbaring 8, gaan op voor God, en die engel vat hierdie hele houer vol gebede, en keer het om op die aarde, vers 5, nou gaan ons terug aarde toe. Wat beteken dit? Hier kom al hierdie gebede van die aarde af op, in hierdie bak, dit kom soos 'n geur na die Here toe, en die engel keer dit weer om. Sy skrifverklaarder sê, dis gebede wat verwerp word, dis nie die geval nie. Dit is juist gebede wat verantwoord word. Jy word die antwoord op jou eie gebed, soos wat jou gebede God se neus die hemelse troon sal tref, en dis tot sy eer, en het gaan deur Christus, hoor God en beantwoord hy gebed. Hierdie is juist 'n simbool, sê die meeste mense deur die eeuwe, van hoe God gebed verhoor. Dat die wierook altaar moet die hele tyd omgekeer word en omgekeer word. Julle verstaan die beeld. Hy moet oorvloei en omkeer, oorvloei en omkeer. So die vraag wat jy en ek vanavond vir mekaar moet vra oor ons eie gebedslewe, is ons gebede in die altaar, ach in die wierook brandofferaltaar. Het God iets om terug te gooi op Suid-Afrika? Soos wat ons bid, meng dit voor Godse troon, stuig dit op. Ek kom Paulus' beelde bysit, Romeine 8, die Heilige Gees pleit vir ons by die Vader, onthou jy? Romeine 8, 26, ek kan Romeine 8 vers 3, 34 bysit, Christus is aan die rechterhand van God, hy bid vir ons, en ons allemaal bid, en is hierdie welriekende geur, want die vraag is nou geliefdes, waar is God? Wat doen God in die wereld? Jy hoor het dikwels, dis die standaard, ek sê altyd, ek nouydag vir iemand gesê, atheïsme 101 begin met verwyd God. Nou ja goed, atheïsme 202 en 303 sê dit ook, hulle vorder nie, verwyd God, verwyd God, verwyd God, dis al wat hulle doen. Iemand moet die skuld kry.
Toe ek nou die dag met die ou praat, wat het ook weer uitdeel, sê ek, lyk vir my, jy is nou al by atheïsme 303, maar dit is nog sies dieselfde as 101. Dis Godse skuld. Ek sê, dis interessant, kan ek jou vraag, toe dit met jou goed gegaan het, was dit ook Godse skuld? Want lyk vir my, is dit sleg gaan, jy glo nie om nie, jy sê, hy bestaan nie, maar dis sy skuld, is dit sleg gaan. Maar as dit goed gaan, dis nie sy skuld nie, dis om jou nie. Terwyl ek, as ek Jakobus 1 vers 18 lees, alle goeie gawes, alles wat goed is, kom van wie af? Van die Here. Alles wat sleg is, sê Jakobus 4, kom van wie af? Mens af. Ek sê altyd vir ons, okay, dis atheïsme 303, kom ek leer jou Christenskap 101, alle goeie gawes kom van die Here af. Alles wat sleg is, kom van ons wat begeer en moord pleeg en hoereer en steel en alles vernietig. Raai wat, waar die moeilikheid in die skepping gekom? Nie in die skepping nie, by die mense, by dag 6. Dag 1 tot 5 is heel goed gewees. Goed. So hierdie is 'n aangename reukwolk. En dan begin hierdie trompette blaas. En ek wil nie te lank daarby stilstaan nie, anders gaan ons nie deur alles vorder nie. Maar trompette in die Bybel het verskillende funksies en ek wil dit net belig en los. Dis vanselfsprekend. Daar blaas 6 trompette. Hoekom kies Johannes die simboliek van 7 trompette? Die 7 seels kan ons verstaan, want dit is 'n boekrol, dis God se wil, dis op 'n boek. Nou ja, 7 seels oopgemaak, maar hoekom 7 trompette? Wel, trompette in die Bybel het baie sterk funksies, dit kondig oorlog aan. Trompette word geblaas as die volk skree om hulp na die Here toe. Die Here help, ons blaas op trompette om die aandag te trek as te ware. Wanneer hulle gewen het, wanneer die volk oorwinningsvier en mense oorwinningsvier, vreugdeklanke, 'n vreugde trompet geskal. Wanneer die Here verskyn op die berg Sinaï, die verskyninge, Godverskyning, blaas hemelse engele op hulle trompette om aan te kondig die lewende God is in die huis of op die berg. Ons hoor by die wederkoms, elke keer, Jesus sê, die laaste trompetgeskal sal weer klink en dan sal die Here kom. So julle verstaan, trompette het baie funksies na God toe. So ons weet onmiddellik, as daar 7 trompette is, dis in hierdie tradisie van God se woord dat dit blaas. Dit wil iets vir ons sê, God is betrokke. God is in die wêreld. Miskien blaas die trompette, hoe sal ons weet om God se aandag te trek? Miskien blaas hierdie trompette om ons aandag op God te vestig. Miskien sê dit vir ons die tyd is min, maar al hierdie funksies lê in die blaas van hierdie trompette. So kom ons gaan kyk. Nou gaan ons na die eerste 4 trompette toe wat blaas vanaf vers 6 af. En ek wil gou vir jou sê, hierdie trompette se blaas het 'n baie sterk parallel met die 10 plaag. Johannes gebruik eintlik die 10 pla as model in sy agterkop. Herinner julle toe ons die eerste aand begin het met Openbaring, het ons vir mekaar gesê, Johannes het nie taal om oor God te praat nie. Waar gaan leen hy taal? By God se woord, by die Bybel. Anders hy het net die Ou Testament, wat ons nou ken as die Ou Testament. En hy gebruik die beelde uit die Ou Testament, en waar het jy aanduidings van God se straf beter en meer kompak as die 10 pla? So, ons eerste trompet waarna ons kyk in vers 8 vers 7. Die eerste engel blaas op sy trompet en haal en vuur gemeng met bloed val op die aarde. En ek verwys jou sommer net na Exodus 9, al die beelde van die haal en die bloed. So hier is amper 'n sinistere herhaling van Egipte. Die wêreld tussen die hemelvaart en die wederkoms, soos Egipte. En God vra die wêreld se aandag, hy het die farao se aandag gevra, wat het God gesê? Let op, ek wil vir jou iets sê, toe sê die farao, ek let ge niks op nie. Sê die Here, kan ek jou aandag kry? Sê, jy kan nie vir Moses stuur, ou wat nie eers kan oordentlik praat Egipties nie, wat gevlug het, jy het nie my aandag nie. En toe sê die Here, kan ek asseblief jou aandag kry as ek 'n paar plaas stuur, sal jy dan weet ek is die Here. Ek stuur dit nie om mense seer te maak nie, ek soek die farao se aandag. Ek wil vir hom iets sê, laat my mense gaan. En net dalk is hierdie trompette wat blaas, wat die Here sê, ek wil julle nie straf nie, ek vra julle aandag. Stop. Haggai, ek het vanoggend by 'n gemeente oor Haggai gepreek, en vir hulle sê, 2-3 keer sê die Here in Haggai 1, let op. Soos die 83 vertaling vertaal, neem ter harte. Die Here wil mense se aandag hê. Dink, stop.
Die trompette, hoor, ek soek jou aandag. Kan nie so aangaan soos jy aangaan nie. En eerstens word die land getref, maar let op, let baie mooi op, Johannes vertel elke keer, hy skryf het aangrypend, een derde, derde van die aarde, een derde van die bome, en een derde van die land. Die getal 3, derdes, is hier baie belangrijk. Land word getref, doodgewoon, nie mense nie, land. Derde. Die land wat vir ons kos gee, aarde, bome, groen gras, daar waar jy elke dag lewe, die doodgewone, onskuldige skepping van God. Wat Paulus laat sê in Romeine 8 vers 23, Godse skepping skree en sê, Here, stop dit, dis mense wat dit aan ons doen. Ag, ons leef in 'n wêreld wat versink, onder wreedheid ook teenoor Godse skepping. Gifgasse, plasties, ek bedoel gelukkig is ons bietjie meer bewust daarvan, maar julle sien wat doen plasties aan die wêreld. Hoe die seebronne toegestop word, hoeveel seevoels, ek daai dag gestudie gelees, waar hulle sê, oor die 8 miljoen voels sterf per jaar in die see, van plastiese inname. Is besig om die skepping te vernietig, met, God sê, gee aandag. Tweede trompet blaas, vers 8 en 9, en let op, dis soos 'n groot vuurbal, wat die see tref, derde van die see word bloed, derde van al die diere in die see, die visse gaan dood, en 'n derde van die skepe. Weer een keer, derde. Nou van die land na die see. Net soos die land vir ons kos gee, is die see in die Bybelse tyd die plek van handel, skepe, handeldryf, wat inkomste maak, ekonomie, visvang, wat groot deel van mense se kos is in die Bybelse wêreld en ook vandag, visse wat sterf, en die see, derde. Drie dinge word getref in 'n derde van elkeen, let op hoe mooi Johannes dit beskryf, derde van die bome, derde van die plante, derde van die gras, derde van die see, derde van die visse, derde van die skepe. Derde trompet blaas, vers 10 tot 11, en ek vergelyk die hele tyd so in die agtergrond met die 10 pla in Egypte. Varswater word getref, ekskuus, daar is 'n spelfout, mense sterf. Derde. Die derde engel blaas op sy trompet, 'n groot ster val uit die hemel. Soos 'n vuurvlam val hy op die riviere. En ons hoor daar die naam van hierdie ster, ek dink dit word vertaal in die Afrikaans met bitter als. Dis 'n kruie wat mense gebruik het in die antieke wêreld, as hulle gedink het, hulle het lintworms, dan drink hulle hierdie, is letterlik om jou skoon te kry van goggas, en, maar hierdie een werk nou teen hulle, hy maak hulle nie skoon nie, is nie purgasie nie, het is die dood, derde van die waters word bitter, en baie mense sterf. So wat hoor jy, as hierdie trompette begin blaas? Die land word getref, see word getref, vars water word getref. Dis interessant, as ek nou tyd gehad het, dit interesseer my, ek gaan kyk na die studie wat UNESCO gedoen het. UNESCO sê die volgende, iets wat meer kosbaar is as olie, is vars water. Hulle reken, daar is ouens wat reken, die volgende wêreldoorlog sal oor vars water gaan. Want, hulle het sê, as ek reg onthou, eerste wêreld mense neem so tot 250 liter water 'n dag vir gebruik, en die gemiddelde persone in die 2/3 wêreld gebruik so ongeveer 5 liter 'n dag. So die groot geveg kom, ons sien in ons eie land is daar droogte, is nou bietjie rustig, maar onthou julle die Kaap nou die dag, onthou ons die Vaaldam se leeg wees 2 jaar terug, 3 jaar terug, dis amper daai skree dat water word besoedel, die bitter als skoon water word vuil. Ek het 'n studie gelees een keer wat sê as jy in Duitsland vir 'n maand lank jy van die riviere se water drink, sal jy doodgaan. Net eenvoudig elke dag, net sonder om dit te skoon te maak, net dit te drink, sal jy doodgaan. Dit is verskriklik, né? Wat mense eintlik aan die wêreld doen en wat God sê is gee aandag, my skepping sterf. Herinner julle in Openbaring 4 hoe God hom bekend gestel, of hoe sing die hemele,
die Almachtige, die Skepper van die aarde en die hemel. Ek herinner my, toe ons in Duitsland gebleid het, ons het al so 18 maande daar gebleid in die afgelope klompe jare, 8 jaar, so maand en jaar in Holland, dan krijg ik altijd skaam as ek sien hoe die, hoe activisten die skepping beskerm, maar denk ek, ons as Christene moet meer doen. Dit is ons vaderse plek, ons opdracht, die eerste opdracht in ons is pas my skepping op. Pas my skepping op, en ons los het eindelijk. Pas my skepping op. Keer. Ek bedoel, ek kan dier elke dag net al die lichte af te sit, een klomp kilowatt se koolstofdioxide spaar wat in die lichte opgaan, net dier elektriciteit te spaar, net dier nou en dan minder plastisch te gebruik, dier net nou en dan goeders op te tel, dier net mense bewust te maak, moet nie plastisch in die water gooi nie. Wees bedagsaam, dis Godse wereld, God sê, kyk na my skepping lei, en dan, dit raak meer sin as ster, as die vierde trompet blaas, hoofstuk 8 vers 12, nog een engel, as hy op sy trompet blaas, word die son getref, en dan sien ons, een derde van die maan, een derde van die son, en een derde van die sterre verduister. Nou het ons die hele skepping, ons het die land, ons het die seewater, ons het die varswater, en ons het die hemelruim. Jy verstaan, hier is een beeld wat sê, tussen die hemelvaart en die wederkoms, gaan Godse skepping zwaar kry. En ons sien dit, droogtes, oorloë, nie net oorloë nie, besoedeling, die temperature wat aardskudding skuif, die hulle nou dag gesien, in Anchorage, wat is 32 grade, ek bedoel, bid jou dit aan, jy gaan in die pole en daar en het word 32 grade, Europa het nou die dag 42, 43 grade gehad, waarom so het mense gaan van hitte dood, die wereld is bezig om kop onderste boe in alle richtings te gaan, en God sê, sal iemand asseblief ook pleit vir my skepping, want ek gaan een nieuwe hemel en een nieuwe aarde maak, ek red nie net siele nie, ek red my wereld, ek is die skepper, my heel eerste funksie was, ek het die wereld gemaakt, miskien het ons net alles opgegee vir ons siele. Ek onthou N.T. Wright in sy boek, een van sy boeken ook, wat hy sê, ons moet nooit opgee dat God ook vir ons een nieuwe lichaam gaan maak nie, want jy kan net in een nieuwe wereld bly, as jy een mens is, jy kan nie met die siel daar bly nie, jy het een nieuwe lichaam nodig om in Godse nieuwe wereld te wees. Daarom gaan ons uiteindelik sien, as een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. So wat sê die eerste vier trompette, voor ons by die volgende drie kom? Wat ons nou vir mekaar gesê, die ganse skepping, maar hoor echter Godse genade, nie alles nie, nie twee derdes nie, een derde. Wat sê dit? God meng altyd genade, hy keer, dat sy skepping verwoes word. Altyd genade. Niks ontsnapt dit nie, maar niks word alles net een slag vernietig nie. So God is genadig. God wil nie sy wereld vernietig nie. Maar as hierdie skepping so getref word, dan is die vraag, en ons, ek het dit probeer nou sê ook, dis nie maar net dat God daar sit en hy maak sy skepping seer nie, jy moet nou gaan uitwerk, hoekom is die water bitter, want jy gaan sien mense doen het, wat teen God is, so dis nie maar net die skepping wat getref word nie, jy moet gaan vraag, hoekom is die kosproduksie so af? As ek nou die studie lees wat sê, 25% van al die bye boere bedryf in Duitsland is omtrent dood vanweer gifgasse, en jy moet gaan lees, as aan die bye is, nie kan ons nie bestaan nie as mense. Die wereldbevolking is afhankelijk van die voortbestaan van bye, maar al die insektdoders het bye populatie in Duitsland die afgelope paar jaar 25% gekrimp. Vriende, dit is skrikwekkende goeders, sodat ons lekker mooi goedjies kan eet en organisch gemanipuleerde kos kan eet dikwels, word Godse skepping net kunstmatig vernietig deur baie mense. En ons het 'n verantwoordelikheid. Goed, hoofstuk 9. Nou gaan het bietjie donkerder, nou gaan het na die wereld toe, na die mensewereld. Ons was nou in die skepping, die eerste 5 dae van Genesis 1, nou is ons by dag 6 ouens. Die mens.
Maar ergens achter dit alles staan Christus. Ek wil het net daarmee begin in hoofdstuk 9. Want hoofdstuk 9 is waarschijnlijk die donkerste hoofdstuk in Openbaring. Soos ek gesê het, hier kom die waarschuwing. Lees voorzichtig. Dit kan sensitieve lezers ontstel. Goed, ons lees die vijfde engel. Ek lees ons in hoofdstuk 9 vers 1 van een ster wat die aarde tref. En ons lees, as jy die vijfde, 9 vers 1, as jy die vijfde engel op sy trompet blaas, val daar een ster uit die hemel, en hierdie ster val een gat in die aarde, in so'n bodemloose put, vers 2, en soos hierdie onderaardse put oopgaan, kom maar so'n rook uit, en die son word donker, en die lig van wie hierdie rook. Jo, dit is een satanische beeld hierdie. Dit sê vir jou, daar is een sonsverduistering. Maar hierdie verduistering is meer skrikwekkend as dit. Dit is een poging, let wel ek sê, een poging tot een godsverduistering. As jy hoor wat ek. Dit is een poging van Satan om die wereld te verdonker met een satanische rook. Dit is een ster wat die aarde oopval en een bose rook wat uit onderaardse diepte opkom. Een donker, vreesaanjaande toneel, die bose, is in die huis, is op die aarde, van wie ons later meer gaan werk. Die onderaardse diepte word dikwels, ook as die woonplek van die bose verstaan, in Joodse tekste, ook in die Bybel. En dis amper asof daar een soort instroom van boosheid in die wereld is. En nou gaan ons verder, vers 2 en verder, word springkane, ons sien springkaanplaag, soos hierdie rook kom, vers 3, kom maar springkane op die aarde, en hulle die kracht van skerpioene. Dit herinner my onmiddellik in die oud-testamentiese profeet Joël, wat vertel het van hierdie springkaanplaag, wat kom as straf van die Here oor die Israëlieten, Joël hoofstuk 2. Die kracht wat leed, die kracht van skerpioene. Onthou jy, dat Jesus in Lukas 11 onder andere gesê het, as jy wat goed is weet om vir jou kinders goeie dinge te gee, veel te meer sal jou vader in die hemel het nie doen nie, hy sal die Heilige Gees gee aan die wat om bid. Hy sal nie as jy van brood vra, vir jou een slang of een skerpioen gee nie. Wat bedoel Jesus? Wanneer die Jode die woord hoor, skerpioene en slange in so'n context, hoor hulle altyd wat? Boosheid, demone, Satan. En hy slot, hy moeilike slot van Markus 16, vers 9 tot 16, julle sal op slange en skerpioene trap, bedoel nie letterlik nie, het bedoel jy sal op die Satan trap. Julle sal die kracht gee oor die bose. So slange en skerpioene is satanische magte. Sodra jy dus hoor, hierdie springkane het die kracht van skerpioene, dan hoor jy wat, dan is dit nie excuus soos wat Hal Lindsey sê, o nee, dit is die Amerikaanse WASP-helikopters wat Vietnam invlieg met die missiele wat hulle so skiet nie. Dit is een bykie afskaling van die groteskheid van een satanische verdonkering. Dit is so springkane, wat doen springkane? Wat is die probleem met springkane? Hulle plaag, hulle vat alles, hulle maak gelijk. So uit hierdie donkertyd kom sataniese magte en hulle die kracht van die sataniese skerpioene. So dis een baie sinistere beeld. En hulle val net mense aan, maar hier is een baie interessante opmerking. Jy moet hom fyn lees. Hierdie is een geweldige opmerking. 9 vers 4. Wie word geteken? Nie Christene nie. Christene is nie in die vuurlyn, in the line of fire, van hierdie sataniese magte nie. Jy moet nou mooi hoor wat hier gebeur. Satan word gebruik om Satanse mense te pynig. Klink dit vir jou na interessante ene. So wie is in die teiken? So die Here maak hierdie onderaardse diepte oop en hy stuur sy engel, maar weet jy wat gebeur? God is nou reeds besig om mense wat nie in hom glo nie in sy versier te hê.
En hy gebruik die Satan. Ek verstaan, toe ek hierdie tekst gelees het die eerste keer, en het my tref soos 'n weerligstraal, toe onthou ek, toe verstaan ek die eerste keer wat Martin Luther bedoel het. Hy het altyd gesê, man, jy moet toch een ding van die Here ook verstaan, as jy oor die duivel dink, die duivel, wanneer hy die Here pas, neem hy om in sy diens, en gebruik hem soos 'n lakai. Hy het gesê, die duivel is Godse aap. Luther het dinge so regheid gesê. En waar het God pas, dan plik hy die tou, dan val die duivel op sy gesig, en ander kere dan laat hy hem so bietjie sikkel, maar hy laat gewoonlik, laat hy sy eie mense byt. So, die mense, wat nie die seel van God op hulle voorkop het, die verstaan nie nou hoofstuk 7, toe die eindtyd begin, toe Jesus in die hemel is, wat het hy vir sy gelowiges gedoen? Hy het hulle geseel. En God sê vir Satan, hande af, hands off, my mense is myne. So jy kan nie, en jy mag nie as jy 'n Christen is, nie dit woord Christenskap 101 te gewees het, as jy 'n Christen is, mag jy nie en behoort jy nie te sê, as dit met jou sleghande straf nie. Hoor jy? God straf nie Christene deur hulle terug te kry nie, hoekom nie? Jesus het klaar die straf gedra. Christene ly, Christene gaan dood, dit gaan ons sien in hoofstuk 11, teken nie ons is skot vry nie, maar nooit mag 'n Christen slegte dinge wat met 'n Christen gebeur, sien as 'n manier dat die Here jou wil terugkry nie. Ek onthou, jare terug, ek was nog 'n jong leraar by 'n gemeente in Kenton Park, is daar by die skool waar Marietjie skool gehou het, waar jy onthou daai kinders ontvoer, deur daai een man met die van Rooyen. En toe die laaste ou dogtertjie ontvoer is, toe kom haar 'n predikant, toe sê nee, die Here dit toegelaat om Kenton Park tot bekering te bring. Nou as hy net Openbaring 9 vers 4 gelees het. God het nie 'n agenda nie, want dit het Jesus gedoen. Jesus het in my plek my straf gevat. God kyk deur die kruis as hy na jou en my kyk, maar die aanhangers wat nie in hom glo nie, het nie daai beskerming nie. Nie waar nie. Hulle is die werktuie van die bose en dis 'n belangrike opmerking. En hulle word mishandel vir 5 maande, dit staan 2 keer in die hoofstuk, 5 maande. Nou, die heel logische verklaring vir die 5 maande, dit is eigenlijk so logisch, dit, baie ouwens het allerlande idee, hoekom 5 maanden, maar die meeste ouwens het gesê in die antieke wereld, is hoe lang springkane leef, 5 maande. Dis die levenscyklus van een springkaan, ek weet nie of het so is nie, dis wat die mense gesê het, een springkaan het hulle gesê lewe so 5 maande. So lang soos wat die plaag aanhou, is hulle op jou hake. Goed. Dit raak nog erger, is erg, ne? Maar dit gee my moed op, dit is nie so erg nie. Dit sê vir my, jy moet toch nie dink die Satan en sy kohorte is vrystaande magte wat hulle eie, want ek het die idee baie ouwens, en ek wil dit versigtig sê, ek wil nie sê jy moet die Satan onderskat nie, hy is 'n brullende leeu, maar ek het die idee die kerk oorskat hom. In die sin van, allemaal dink, hy is amper Godse gelyke. Ek het al by tyd keer, as ek hoor hoe mense oor die duivel praat, het ek eendag vir ou gesê, jy glo in 'n almagtige duivel, en net in 'n machtige Christen. Want jy glo as duivel aanbidder se vloek oor jou sit, dan werk het, maar jy glo nie as ons saam gebid het, dit werk nie. Ek herinner my, ek preek op 'n aand by 'n kerk, en iemand sê vir my, die hoof duivel aanbidder het hulle gesien van die dorp is hier, nou moet ons bid. Ek sê, nee, ek bid nie daarvoor nie, ek bid omdat Christus hier is. Christus is die Here. En hy is die triomfator. Kom ons bid omdat hy hier is. Nie omdat ons bang is vir die duivel nie, maar omdat ons fees vier dat die lewende Here wat my in sy handpalm vashou, dat hy hier is. En ons skat nie die duivel nie, maar oorskat hom ook nie. En wanneer het God pas, draai hy die duivel teen homself. En Jesus het een ding gesê, herinner jy jou in Lukas 12, Matteus 11 en Lukas 12, geen huis wat teen homself verdeeld is, kan bly staan nie. Toe hulle onbeskuldig huis by Elzebul, toe sê, hoe kan dit nou wees? Maar die huis sal val, want hy is verdeeld teen homself. God nie. Goed, ons gaan aan. Vers 7 tot 10. Nou raak die beeld nog meer, van hieraf tot die einde van hoofstuk 9, baie donker. Hierdie springkaanplaag word nou amper in die vorm van menslike figure beskrywe. En hierdie eeuwe was die kunstenaars baie lief om dit uit te beeld. Hierdie springkane word nou soos perde opgelyn vir 'n oorlog. En hulle word soos mense beskrywe. Hulle het gesigte soos mense, vers 7. Hare soos vrouens, lang hare,
tanden soos leeuws, borsplate, en hulle vlerke maak hierdie baie geraas. En nou onthou ek hoe een van jou sê, dis die Amerikaanse skeep, vliegtuigskepe, dis hulle die groot geraas, ek sê, dis al die vliegtuig is die engine so dreen. Mens moet daarom sê, dis verbeeldingryk. Goed. En hulle sterte vers 10 so skerpioene, en hulle kan vir 5 maande mense met die angel seer maak. En die koning wat hulle het, vers 11, sy naam is Abaddon, of in Grieks Apollyon, dis die God, dis die engel van die onderwereld, hy voer hulle aan. So die onderwereld, die doderyk, is nou op aarde. Dis terrible, ne? Dis is skrikwekkende vrees aan die hande beeld, hierdie sataniese ster, ach hierdie ster wat geval het, wat hierdie rook losgelaat het, skerpioene op aarde, en dis asof, in hierdie hele ding word uit die onderwereld uit aangevuur, die engel van die doderyk, hardloop hierdie partijkie. Maar een gelowige het een goeie nuus gehoor, Christus het sy mense gemerk, dis die tekst waar jy moet vashou, Christus het sy mense gemerk. Ek onthou die verhaal, dit het net weer op my opgekom, ruk gelede het ek die boek weer gelees, ek dink ek het al daar oor gepreek een keer hier, maar ek moet dalk weer, ek weet nie veel hy boek gelees het van Simon Wiesenthal, The Sunflower. Simon Wiesenthal was in die Tweede Wereldoorlog in 'n paar concentrasiekampe, as een Jood. Na die oorlog, dalk sal jy om daarvoor onthou, het hy een bekende nazi-jachter geword. Het hy daar ons dan Suid-Amerika gaan haal, het baie beroemd geword. Simon Wiesenthal skryf die boek The Sunflower, waarin hy vertel, die boek sy naam kon af en aan, hy het altyd, as hy so, ek dink hy was ook in Auschwitz, ek ken nie wat hy in Buchenwald was, of al die kampe waar hy was, maar hy was een paar, het hy altyd hierdie vensters gekyk, en had dikwels ook met hierdie kampe, het die Duitse soldaten, as hulle van die oorlog afkom, gelê, en had baie van hulle gesterwe daar in die hospitaal, en elke keer as die Duitse soldaat begrawe is, het hy een sonneblom gekry. En sy jode begrawe is hulle niks gekry nie. Hy sê, dan het hy altyd gekyk na die sonneblom. Maar hy vertel die verhaal, dat kort voor die einde van die oorlog, roep een sister om, en vertel, daar is een gevangene, ach, een SS-soldaat, wat hy moet kom sien. En hy stap in die vertrek in, en hier leer die man, en toe hy hem sien, toe weet hy, die ou sterf, hy is op sterwe. En hierdie SS-officier gryp sy hand vast en sê, hy kan nie sterwe voordat die Jood vir hom vergifnis gegee het nie. En hy vertel vir hom die story, hoe hulle in Rusland was, en toe die Duitsers begin terugval uit Stalingrad, het hulle in 'n hinderlaag ergens vastgeloop. En toe is daar 'n klomp van sy soldate doodgeskiet, van die SS-ouens. En soos hulle terugval, kom hulle in 'n Joodse dorp, waar het klomp Russische jode is, en hulle is so kwaad, dat hulle eenvoudig al die jode in een dubbelverdieping gebouw injaag, en van hulle groot machinegewere opstel, en een handgranaat in die gebouw ingooi, en soos hulle uithardloop die jode, skiet hulle die laaste een dood, om wraak te neem, omdat sy soldate dood is. En hy is toe swaar gewond, en hy lê daar, en hy vertel vir Wiesenthal, hy was een Christen, hy was nie kerk, in die Lutherse kerk, hy die Here geleer ken, maar hy die Here verloor, maar hy kan nie sterf as 'n Jood om nie vergewe nie, en die man hou sy hand vas. En die boek, The Sunflower, gaan onder andere daar oor, dat Wiesenthal vir mense vra na die oorlog, wat sou jy gedoen het as jy in my skoene was, as jy in die kamer was, as jy daar was. Daai man het al jou mense vermoor, hy hou jou hand vas en hy vra, vergewe my. Dan stuur hy dit onder andere in die latere uitgawe van die boek aan grootlomp wereldleiers, aan die Dalai Lama, ek dink aan Desmond Tutu, wereldleiers. Wat sou jy gemaak het as jy in daai kamer was, in die hel, soos in, dit is nou letterlik Openbaring 9 se hel, sataniese verduistering. Is dit Elie Wiesel wat sê, God kan amper nie al iets gewees het, net net skaam gekry en weggekyk. Is dit Jehuda Buiken, wat hy skildery gemaakt het, wat aangrypend is, is vandag nog in die Yad Vashem, waar hy, waar hulle die as, wat uit Auschwitz se oonde geblaas het,
het hulle gevat om die pad, moes hulle die pad maak, en sy pa verbrand, want hy het die skets gemaakt, hoe sy pa eenmaddag, hy weet, dis sy pa wat brand, dan blaas die as uit, en dan moet hy die pad gaan maak, en dan reken hulle maar hulle pa se as, nie net verbrand hulle, maar die as wat daar uitblaas, die verskrikkelijke as, moet hulle dan op die pad gaan instamp. En dan vraag Wiesenthal, wat so jy gemaakt het? Weet jy wat het hy gedoen? Hy het sy hand losgetrek en uitgestap en niks gedoen en toe hy terugkom later, toe is die man dood. En hy vraag, wat so jy in my skoene gedoen het as jy in die hel was? Van Auschwitz of waar ook al as het Buchenwald of so aan, ek weet nie. En dan sê allemaal, nie het recht opgetree, social justice, ons kan nie vergeet nie. En ek onthou, ergens het ek het gelees, ek kan nie onthou of het selfs ingesluit is na die boek nie, van een jong predikant in Harlem in New York, een man van kleur, wat het lees en sê, oh, if my Jesus were there, if he was in the room, letterlijk, if he were in the room, dit is een wens, if he were in the room, it would have been different. If my Jesus were there, bedoelende as hy in jou hart was, want ek het julle mos al vertel van my held, baie kere, van Maximilian Kolbe, ek kan dit nie anders as om het weer te vertel, want dis die story van openbaring, wat ek hierdie tekst lees, waar is ek, van ek wil nog een dag in die kamerkie gaan sit waar hy was, voor sy dood, waar, hy is in Auschwitz, een van die min christene wat in Auschwitz is, hy word as een christen in Auschwitz gegooi, om die jode red, as een priester, en op 10 Augustus 1941 ontsnap daar mense, so dink hulle, en die reel is, 10 mense word willekeurigheid gekies, en jy kan gaan, die reel in Auschwitz is, daar gaan jy, ons maak 10 mense dood namens jou, en hulle kies 10 jode, en een jood, as Poolse jood, met die naam, ek hoop ek onthou hom reg, Francis Czech Gajowniczek, val voor die kampkommandant neer, en hy smeek om genade, en die kampkommandant lag hom af, en die volgende oomblik staan die een christen na Auschwitz, en hy stap voor hem toe, hy sê, kan ons plek ruil, want Christus het sy mense gemerk, so, wanneer God sy een kind daar is, en die laaste 10 dae, wat hulle lewe, hulle word uitgehonger, en hulle allemaal sterf, oortuig hy een hand een soldaat, en hy geef vir die mense nagmaal, hy stel hulle aan die Here voor, so in die hel, kan Jesus ook wees, van Auschwitz. En dan op die 14 Augustus, is die kampkommandant so kwaad, hy sê, maak door die man, hulle druk een sier inspuiting in sy arm, spuit hom in, en hy is dood, en hy word verbrand, en niemand so geweet het van Kolbe nie, behalwe dat Gajowniczek bly leef het tot maart 1995. En sy story vertel het. En mens kan vandag nog in Auschwitz in die plekkie gaan sit. Is dit nie aangrypend nie? So ek moet hier die stories vertel om te sê, die hel is verskrikkelijk, die lewe is donker, maar jy het net een Christen nodig om te weet, ek is een gemerkte van die Here. Goed, en dan bring het ons by hierdie, so uiteindelik, as die 6de trompet blaas, vers 12 tot 19, is dit regtig een sataniese oorlog. Al hierdie magte trek op, en dit bring ons amper by die einde van die eindtijd weer een keer, soos wat hoofstuk 6 gedoen het. Dit is daar by die Efraatrivier word allemaal by mekaar gemaakt. Nou, wat is die symboliek? Ek het nou gesê in die begin, tyd bepaald en tyd histories. Die Efraat is die grens van die Romeinse Rijk. Die Romeine het gesê, al die barbare bly aan die kant die Efraat. So, dis die grens tussen beskawing en barbarisme. So die sataniese magte kom van die barbaarse plek aan die kant die Efraat, dis wat het letterlik beteken. Dit was die Oostryk van die Romeinse Rijk, vers 14. En die vier engele laat hulle los, en dan het ons hierdie sataniese optrek van die magte, wat jou amper bring by die wederkomsttoneel van hoofstuk 6. En hulle is duisende der duisende, en dan word het derde weer van hulle allemaal doodgemaak, vers 18. Maar die oorblijvende mensdom bekeer hulle nie. So dit versimboliseer die oorloë van die mensdom, hierdie tekst. En ons het genoeg daarvan. Paar jaar terug het ek ergens gelees, ek het nou onlangs nie weer gekyk nie, hoeveel running battles, oorloë en so aan is in die wêreld aan die gang, daar is ouens wat boekhou daarvan, is baie.
die Eerste Wereldoorlog, die Tweede Wereldoorlog, die Romeinse Rijk. Elke Rijk het door bloed en oorlog aan bewind gekom. En na elke oorlog het nog minder mense hulle bekeer. Tweede Wereldoorlog het meer atheïste gelos as gelowiges. So dit het geen effect, hierdie geweldige straf om mense na die Here toe te bring nie. As Christus jou nie door sy genade trek nie, sal God sy straf nie. En ek sê dit altyd vir ons, as ek Openbaring lees, en ek sê dit nie lichtelik nie, moet my nie verkeerd ook verstaan nie, en ek sê ook nie daarteen dat mense sonde uitlig as het nodig is nie. Maar ek het al dikwels gehoor ons het meer oor sonde preek, maar jy sien ons nou hierso. Dit bring nie bekering nie. Wie bring bekering? Die Heilige Gees. Hy moet jou oortuig. En Christus kom nie en sê, ek gaan jou straf nie. Hy sê, ek is die brood wat lewe gee. Ek is die lig vir die wêreld. Ek is die opstanding. Kom na my toe en jy sal lewe. Ek gaan vir jou Johannes 10:10 lewe in oorvloed gee. So Christus nooi uit. Straf, kry net terug. Maar as Christus nie in jou lewe is nie, ken nie verander nie. Ons laaste kwartier. En dit bring ons by Openbaring 10. So wat sê hoofstuk 8 en 9 vir ons? Die skepping lei, daar is 'n bose realiteit in die wêreld. En tot wanneer sal dit aanhou? Tot by die wederkoms. Slegte nuus is die VVO gaan ons nie help nie, oom Boris gaan ons nie help in Londen nie, oom Donald gaan ons nie help nie, hulle haarstyl gaan ons ook nie help nie, excuse. Ons moet bid, ons moet werk vir vrede. Maar ons is nie Jehovah getuies wat vertel die wêreld word beter en beter en op 'n dag is alles reg. Dis wat Jehovah getuies onder andere glo. Die wêreld gaan op 'n dag net 'n beter plek word. En ek hoor baie mense, die Amerikaners het 'n ding daaroor en hulle baie sterk humanistiese strook van jy moet, weet, I want to be a better person. Nou ek weet ook nie hoe lank hou dit nie, totdat die volgende moeilikheid kom nie. En ek wonder ook altyd beter as wie en wat is jou norm? Wat bepaal beter as wat? Nee, ek wil deur die Heilige Gees verander word. Ek wil nie myself beter en beter word nie. Dis maar wat die fariseers gedoen het. Ek word 'n beter mens. Maar hoofstuk 10 het goeie nuus, terwyl al hierdie chaos aan die gang is en ons op die drempel staan van die wederkoms aan die einde van hoofstuk 9, sien Johannes 'n totaal ander visioen. Vars en nuut. Hy sien hoe kom 'n engel na hom toe, terwyl ons al hierdie oordeelsengele het. En dis 'n reuse engel. Kyk sommer net saam met my daar in die teks, vers 1, 2 en 3. Dis 'n engel wat so groot is dat hy in 'n wolk aankom. Dat daar 'n reënboog om hom is. Dat sy gesig soos die son brand. Dat sy bene soos pilare van vuur is. Nee, dis nie die Here Jesus nie, want die Here Jesus en engele is nie dieselfde nie. Dis die aartsengel waarskynlik, die hoofengel. Ek dink so, dit word nie gesê nie, maar dit klink amper of dit die aanvoerder is, Michael waarskynlik. Maar dit word nie gesê nie. Dit is ook nie nodig dat ons daaroor hoef te spekuleer nie. Wat belangrik is, hy is so groot, sy een voet is op die see en sy ander voet op die land. Nou wat sien ons gebeur met die see en die land? Hoofstuk 8 word geteken. Maar God sit sy voet nog steeds op die land. Dis my wêreld. Julle verstaan ook iets van daai beeld. Dis myne. Dis verskriklik wat daar aangaan, maar maak geen fout nie. My engel staan op my terrein. Julle kan dit vernietig soos julle wil, maar dis myne. En iemand sal rekenskap gee, maar dit wys ook die grootheid van die engel, maar dit wil ook God se besitreg op sy wêreld uitdruk. En daai engel roep uit, moet 7 donderwere vir 'n stem. En dan hoor hy moet skrywe, maar of hy moet dit nie neerskryf nie. En dan tel die engel sy hand op, dis heel simbolies, en dan het hy 'n gelofte wat hy aflê, wat nou gaan gebeur, en dan vers 8, kry hy opdrag uit die hemel, Johannes. Nou, let gou op wat hier gebeur, engel kom uit die hemel, hy staan voet op die land, voet op die see, wat sê God is nog in sy wêreld. Nou, engel het 'n baie sterk profetiese stem, en dan sê God uit die hemel, Johannes, daar is iets in daai engel se regterhand, 'n boekie, en jy moet dit gaan neem, daai engel wat in sy voet op die see en sy voet op die land staan, en jy moet dit eet. Esegiel 2 en Esegiel 3. Miskien Jeremia 33 ook. Eet die woord. Eet die woord. Eet die woord. Mooi. Johannes gaan eet my woord. Die wêreld brand en die Heer, dit klink so amper
Dit is allemaal irrelevante ding. Moet die kerk niet wapen nie, moet ons nie een week van gebed afroep nie, moet ons nie vas en bid nie. Ja, dit alles, maar Johannes, eet my woord, eet die woord, eet die boekie. En dan vat hy vers 10 uit die Engelse hand, ek wil nou nie, neem hy die boekie, Segeel 2 vers 9 tot 10 het ons ook al reeds in die boekie gekyk, Godse raadsplan, want hou jylle Christus het die seels oopgemaak, hier staan die engel weer, met Godse raadsplan, en hy sê vir Johannes, hier is jou kos, kom ek flits gauw terug, Petrus, Johannes 6, Kapernaum, een van die skokkendste hoofstukke van die Nieuwe Testament, as jy hom deurlees, van hoofstuk 6 vers 1, tot daar by die vers laat 50s wat hy het, saam met Matteus 23 vir my en Markus 3, die drie skokkendste hoofstukke in die Nieuwe Testament. Dit begin skitterend, Jesus vermeerder brood, hy loop op die see, duisende glo, en eweskielik verlaat hulle allemaal om, want hy weier om weer brood te maak. Uiteindelik gaan het so sleg, dat allemaal wegloop. Soos ek altyd sê, die opskrif oor Johannes 6 is, how to grow your church from 8,000 to 12 people in 24 hours. Dis wat gebeur, allemaal is weg. Niemand kom meer naar Jesus toe, toe hulle sê, hy moet sy lyf eet en sy bloed drink, toe sê mense, nee, daar gaan ons. Sterkte, ons soek kos, ons soek een nieuwe Moses. En Jesus sê, Moses het vir julle brood gegee en julle is dood, ek gee levende brood. Nee, ons soek regte brood. Hulle loop allemaal. Wat sê Petrus, as Jesus vir Petrus vra, Petrus, wil jy nie ook loop nie? Nee, Here, jy doen wonderwerke. Nee, wat sê Petrus? Jy het die woorde wat lewe gee. Mense volg altyd vir Jesus oor wonderwerke. Die ouens wat reg volg is, of wat hom volg oor sy woorde. O, jy mag, maar as hy Jesus nie een wonderwerk doen nie, want hy weier om nou een wonderwerk te doen, dan loop allemaal. Ek bedoel, ken baie mense wat sê, as die Here wonderwerk doen, sal hulle glo, en ek weet, baie ons het een wonder geloof, hulle glo net, solang as daar wonders is, en daarna wonder hulle net, of daar weer ene gaan kom. Maar dan is het klaar, as daar hulle op glo, maar wanneer jy Jesus een woorde geëet het. Want hou jy, Jesus het gesê vir die Satan in Lukas 4, Matteus 4, ek het kos, wat anders er is, wat jy nie kan hê nie. Godse woord is voeding, nourishment, dis kos, eet die woord, Johannes, eet die boekie, die selfde wil van God word aangegee. My interpretatie van Openbaring 10, hierdie tekst, sê ek, is, ek het nou, daar sê Jeremia, hierdie eet van hierdie boekie, is na my wete die herhaling van die sendingopdracht, van Matteus 28, ga na al die nasies toe, maak hulle my disciples, want hoor wat kry Johannes die opdracht net daarna. Net nadat hy die boekie geëet het, ek gaan nou terugkom na die smaak wat het maak, toe hy die boek eet, vers 11, toe sê die engel, gaan profeseer vir baie mense in tale en volke. Dis die herhaling, denk ek, van Matteus 28, ga na al die nasies toe. Hoe sê, hoe het Dallas Willard gesê, kyk in Engels praat ons van the Great Commission, die groot opdracht, en hy het altyd gepraat van the great omission, want meeste christene doen het nie, die see weggevat. Hy sê, to most Christians it's the great omission, we don't. Maar wat het gebeur, hoekom het Jesus een engel stuur om hierdie opdracht te herhaal? Ek dink, die kerk het gewoon het net nie gedoen nie. En die kerk kyk na hierdie chaos van hoofstuk 8 en 9 en sê, gedorie waar, berge val op ons, hevels bedek ons, ons sit by die volgende geestelike lichaam en ons bid vir wegraping hemel toe. Here, kom toch gauw, Here, dit kan nie so aangaan, nie red ons, dit laat, die kerk sit, het jy ook al gesien, twee kerke lyk of hulle in een geestelike banker, as hulle kryp weg, en as hulle, kyk, hoe gaan dit daar? Die wereld is voorbij ons een ver plek, ons is bang, en kyk, hoe gaan dit? Maar Jesus sê, julle moet nie vlug nie, ek het julle mos gemerk, julle is myne. Johannes 17 vers 15, ek het mos vir die Vader gebid, dat hy julle van die bose sal bewaar. My gebed is verhoor. Bose magte, ek straf julle nie, ek hou julle my hand. En eet my woord, Johannes, dat iets bygekom. Wat het jy ons nie gedoen na Matteus 28 nie? Die Bybel nie genoeg geëet nie. Wat het jy nodig as jy moet uitgaan? Kos. Waar kry jy kos? Godse woord. Dit diep inneem, deel van jou metabolisme word. Jy word mos wat jy eet, sê die dieetkundige, is nie waar nie. Wat jy eet, wat doen die woord as Johannes dit eet, dit het twee effecte op sy metabolisme. Dit is,
soet in die mond, bitter in die maag. Het is een baie interessante ding wat hier gebeur. Herinner jy jou, toe ons net nou hoofstuk 8 gelees het, het ek verwys na bitter als. Wat die bitter kruie, wat jy eet, dieselfde Griekse woord vir bitterheid, wat mense se dood maak, maak lewe wanneer het in die Here se hande is. Die bitterheid maak nie dood nie, maar in die wereld, as jy deel is van die sataniese bitterheid, sterf jy. Onthou julle die einde van hoofstuk 8, die bitter als wat tref, dus baie mense dood. Selle Griekse woord vir bitterheid word gebruik, maar wanneer het in Godse hande is. So wat sê hierdie beeld? Kom ons dink gou, wat beteken die beeld praktisch? Wat wil Johannes sê? Soet in die mond, makkelijk om te in te neem, moeilik om te verteer, om te doen. Makkelijk om hier eens een woord te hoor, lekker, moeilik om het te doen. Ek herinner my aan die bekende Amerikaanse theoloog Harvey Cox, wat gesê het, there's a difference between belief, met die F, belief and faith. Hy sê, belief, to believe in something is not necessarily to live what you believe. Jy kan baie makkelijk glo die wereld is rond, het maak niks aan jou nie, by wyse van spreken. Jy kan glo die Bybel is Godse woord, ja. Johannes sê, jy kan selfs glo die duivel is daar. En, maar wanneer Godse woord deel van jou metabolisme word, is dit iets anders. Dis swaar. Ek het hierdie briljante, ek kan nou net nie onthou wie nie, ek onthou dit nou baie goed, een briljante aanhaling. Dink is Elie Wiesel, wat sê geloof? Hy sê, het sal vir my baie makkeliker gewees het om nie te glo nie. Geloof maak dinge baie keer moeilik. En hy is reg, weet jy. Het is baie makkeliker om soms as die stroom daar loop, ek drijf saam. As die stroom daar drijf, daar gaat ek weer soen toe. Ek is alles vir allemaal. Niks vir niemand nie. Maar as jy met beginsels lewe, met die Here se woord, as jou lig, dan moet die partij keer sê, ek kan nie. Ek kan nie. Dit bots met alles wie ek is in Christus. Ek skree uit. Nie wat ek nie wil nie, maar ek het net nie 'n keuse nie. Ek kan nie as allemaal lieg saam lieg nie. Ek kan nie as allemaal daai kant toe gaan en is in die donker in, achter hulle aangaan, net omdat dit die smaak is nie. Soos jy die woord eet. En dan, hoor nou, in hierdie donker wereld, die oomblik toe Johannes die woord geëet het, toe het hy krag. Toe het hy krag. Toe kan hy Godse wil gaan bekend maak. Want, ek wil begin afsluit, nie, ons daar nog so'n paar minute, engele kan nie preek nie. Dit is een verskrikkelike ding, die grootste engel in die hemel, kom na Johannes toe, met die krachtigste woord, hier is Godse woord Johannes, jy moet dit doen. Engele kan nie preek nie. O, ek is seker as ons vanaand, as die Here vanaand, die hekke lig en vir sy engele vra, preek, is die hele wereld môre Christen. Ek vermoed, as Michal kom, sal hy vir jou sê, met sy vuurige swaard, bekeer of, jy vat nie of nie, sukkel nie met Michal nie. Maar jy verstaan, die engele weet wie is Christus, maar hulle kan nie preek nie, hulle is nie evangeliste nie. Daar is net twee wat kan preek, as ek het nie mis het nie, dis mense in klippe, sê die Bybel. God sê die hele tyd klippe gaan preek. Hy sê die hele tyd, Joshua sit die klip reg op daar in Joshua 24, klip gaan preek, klip gaan bevestig, klip sal een dag getuienis aflê. Joshua sit die klip op, as hulle daar in Joshua was het 3 deur die Jordaan gaan, die klip sal bevestig, ons is hier deur. Die Here roep in Micha 5 die klip, hy sê die klip is al getuig, dat ek die waarheid praat. Die Here Jesus, as hy Jerusalem inkom, sê, as jylle my stil maak, sal die klippe dit uitroep, as jylle my kinders stil maak, wat uitroep Hosanna, sal die klippe begin preek. So is net mense in klippe wat kan preek. Nie engele nie. So Johannes, ek stuur my grootste engel. Die engel wat so groot is, dat hy my hele wereld vol staan. My aanvoerder van my weermag. Maar weet jy Johannes, hy gee vir jou dit wat ek in my hand het. Onthou jy in hoofstuk 5, wat het Jesus uit Godse hand gevat? Godse wil. Wat doen Jesus, gee hy vir sy kerk? Sy raadsplan. Dink gou saam met my vir oomblik, wat was Jesus se laaste gebed? Vader, soos hy my gestuur het, stuur ek hulle. Vader, ek bid, dat die eenheid wat dat is in u en my is, in hulle sal wees. Wat doen Jesus in Johannes 20, pas nadat hy die doodheid opgestaan het, en hy stap daar by sy kerk in, daar in Johannes 20, was het vers 19 tot 29, waar die kerk wegkruip, vrede vir julle. En blaas hy op sy kerk, ontvang die Heilige Gees, dan sê hy, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle.
en geef hulle die gesag om in my naam te gaan. En hier word het bevestig. So hoofstuk 8 vertel derde van die land, derde van die lucht, derde van die vaarswater, derde van die see word getref. Hoofstuk 9 vertel van die sataniese poging tot de godsverduistering. En dit verlei baie mense. Dit is so springkaanplaag wat uiteindelik een menselijke monster wordt, wat skerpioen angels het, sataniese machten, wat ongeloofig gespeinig, en uiteindelik tel het momentum op, en is die hele wereld in een bose aanslag. Maar hoe meer oorlog daar is, hoe minder bekering is daar. Daar is nie bekering. Oorlog bring die mense terug naar die Here toe nie. Maar wat doen een kerk in een tijd soos hierdie? Gaan kruip ons in een geestelike banker weg? Soos ek nou gesê het, bid ek vir die volgende vlug hemel toe? Nee. Here, geef my die woord. Wat doen die woord? Psalm 119, het vers 103. Die woord is die lig vir my pad, die lamp vir my voet. En jy moet een ding kyk van lig, kyk bykie vanavond, jy kan dit gaan probeer as jy nou by die huis aankom. As daar een ding is waarvoor donker skrik, is dit lig. Jy moet dit sien, dit is jou, as jy lig aan sit, dat hy donker weg. Dis, waar is die donker, is net weg. Donker skrik hulle mors dood. Jy kan gaan kyk, het kan skrikwekkend donker wees, dan sit jy jou selfoon aan, sê donker, daar gaan ons. Die hele plek, die donkerte kan so op jou kruip. Jy kan net een vierhoekie trek, en dan sê die donker, ach nee, daar gaan ons alweer. En dis wat die Here sê, weet jy wat? Lig is altijd sterker. En jy is my lig. En my woord is jou lig, eet my woord. Wat sê Paulus met ons met die woord doen? Oordink dit, dag en nacht. Psalm 1 sê dit ook, Josua 1 sê dit ook, oordink die woord. So kry die woord in jou kop, kry die woord in jou hart, kry die woord in jou systeem. Laat toe dat die Heilige Geest 2 Korintiërs 3 die woord op die tafel van jou hart skryf. En raai wat? En praat jy wat? Wat mos in jou hart is? Dit is mos logies, as God op my hart skryf en ek praat harttaal, gaan dit mos die Here se taal wees. En as die Here se woord in my hart is en in my gedagtes, dan sal dit mos hier kom en hier kom en wat ek doen. Dis die Here se antwoord. So die Here se antwoord, hy stuur sy kerk uit. Hy sê, gaan eet my woord. En raai wat? Nie is die poorte van die hel, sê Jesus in Matteus 16, nie die poorte van die hel sal hierdie getuiene stil maak, dat ek die Christus is nie. 2000 jaar probeer die wereld Christene stil kry. En raai wat? Onward Christian soldiers. Mag die Heer ons sien daarmee. Volgende week lees ons hoofstuk 11, 12, en so een keer in 13, en ons kyk hoe ver trek ons met hoofstuk 13, as die Heer wil, gaan ons een bykie daarmee bezig wees. Kom, ons sluit af met gebed. Heere, as ons vanavond in hierdie hoofstuk is, as ons bang, want nou is ons ook nie meer bang nie. Want Heere, terwyl die skepping lei, is hy ook genadig, en het die groot engel gestuur om te sê, dis my wereld, hande af, dis my wereld. Heere, en terwyl die sataniese magte moet verduistering besig is van alle waarheid en alle lig en rook in hierdie wereld instuur, wat alle mense se koppe amper verblind en mense so achter bose dinge laat aanhardloop. Merk u, u kerk. Dankie Here, dat as ek so my voorkop vat, ek kan voel, ek dra die seel van die lam. Dankie Here Jesus, dat u ook die engel na ons elkeen toe stuur. En dat die boekie wat u in die hand het, ook dier my geëet moet word. Gee dat ek die woord sal inneem, dat ek saam met Petrus sal sê, Here, waar sal ek heen gaan? U het die woorde wat lewe gee, en dat ek het vanavond ook geëet het. Gee dat ek nie bang sal wees en sal skroom nie, dat ek saam met Paulus sal sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Dankie dat ek glo, dis genade. Hou ons styf vas, hou die kerk styf vas. Laat die sataniese verduistering nooit die kerk tref nie. Laat die kerk die stad op die berg wees, die lig in die donker. En Here, as ons nou huis toe gaan, bewaar ons van die bose. Lei ons in die lig van die Here. In Christus naam. Amen.